Goeiedag mensies, kyk gou hierso. Ek is hier by Jeffreys Bay, so 'n bietjie met my gesin. Kyk hier mooi sonopkoms. En ek kyk vir hierdie mooi vissersbootjie. Hierdie ouens is op pad uit. Die bakkie het hulle kom aflaai. Hy het net hom getip hierso vlak en toe het hy nou gery. Toe het hulle nou soos die water inkom draai hulle hom heelpad. Nou kort vat hulle hom bietjie in. Nou, die feit dat hy nie net kan opspring en ry nie, beteken nie dat daar sien water als nie. Maar dit gaan oor tyd. Dit gaan oor die tydsbeplanning en tydsberekening. Die oomblik wanneer die water genoeg is, dan gaan hy nou dieper in. Die oomblik as die water genoeg is, dan kan hulle opspring, hulle kan die motors insit en hulle gaan inry. Daar gaan hy dalk nou in, so ons gaan nou gelukkig wees om dit te sien. Hulle is nou actually, is nou seker nou al so 20 minute besig hierso. Maar waaroor dit vir my gaan, die Here begin met my praat en die Here sê vir my dat tydsberekening is baie belangrik. Die regte ding op verkeerde tyd is nie reg nie. Ons moet baie keer bereid wees om te wag vir die regte tyd. Ons moet baie keer bereid wees om te wag vir die regte tyd om die regte ding te kan doen. Baie keer wil jy dalk iets mooi sê vir iemand, maar jy sê dit op 'n verkeerde tyd, dan werk dit nie vir jou mooi uit nie. En ek wil vandag vir jou sê, as jy net gaan wag vir die regte tyd, wag op die Here. Die Here se tyd is nie verkeerd nie. Die Here maak nie fout nie. Mense maak fout, maar die Here maak nie foute nie. Hy is God, hy is getrou, hy bly getrou. Al is die mens ontrou, God bly getrou. Kyk, daar gaan daai boot nou in. Ek glo daar gaan hy, daar gaan hy nou. Nou gaan hulle 'n dag lekker vis vang en ag, ons hoop vir hulle part ook hulle is suksesvol en dit gaan goed. Maar die tydsberekening is so belangrik. Verskoon. Ek wil graag vir u vandag sê, hou moed, hou vas en vra Here, help my. Help my om my tydsberekening reg te kry. Help my om te doen wat U wil hê, soos U dit wil hê, op die regte tyd, op die regte plek, sodat ek nie op my eie sal fout maak nie. Laat ek nie op my insig staat maak nie. Dis juis van mense wat op hulle eie wysheid staat maak, hulle eie denke, wat ons mekaar so seer maak, mekaar so teleurstel. Ek wil vandag vir jou sê, die regte tyd sal dinge vir jou uitwerk. Soos wat daai bootjie, kom ons kyk of ons hom weer sien. Soos daai bootjie sy nou lekker diepel in. Waar is hy? Soos daai bootjie net moes wag vir die regte tyd om te vaar. Kom ons wag vir die regte tyd. Kom ons wag op die Here. Jou dinge sal vir jou uitwerk. Die Here seën jou.